Ek dink wat fantasties is van hierdie rolprent is dat dit is werklik my eerste eie rolprent. Vervaardiger, ek het dit geskryf saam met Clara en ek doen die regie. So dit is ontsaglik spesiaal en is nog meer spesiaal omdat dit so 'n wonderlike ware verwysingsraamwerk het. Clara Hubert van den Berg speel die rol van Anna wat die rol is van die vrou wat met 'n gebreekte vlerkie na 'n uitvlugskooltjie toe kom om uitvlug te kom vind vir haarself en uiteindelik ook uitvlug te bring vir die kinders in die vorm van liefde, in die vorm van behoud en in die vorm van morele standaarde wat sy vir die gemeenskap daarstel. En ek dink toe ek en Regard besluit het om te begin kyk na 'n draaiboek, het ek net gaan sit en ek het al die kinders se sê goed neergeskryf wat ek onthou. Dit het so in my gees ingeval want dit was al so nuut en vars en iets waarna ek nooit blootgestel is nie. So die goed het letterlik so gekom. Dit was amazing. En ek bedoel dan was dit Regard se kreatiwiteit wat net, ek dink sy hart het verder die storie geskryf. Dis regtig 'n ware hart storie. It's because dit werk op verskillende levels. Dit is nie net 'n goeie storie oor twee mense nie. Dis 'n storie, soos ek vroeër gesê het, oor 'n gemeenskap, oor meer as net die skooltjie en Dok en Anna en wat in hulle lewe gebeur. En ek dink dit is wat so sterk is en ek is so bly dat iemand wat actually 'n storie maak oor kinders. Ek dink die mense gaan baie lag. Ek dink dit is ook fascinerend vir my om te sien hoe die mense van die omgewing, hulle is eintlik baie goeie spelers. Van die groot mense tot die kinders, you know? There's also a very big message about farms and farm schools and farm life. And also, soos ek sê, die tema wat deur loop van second chances, you know? Forgiveness of yourself, forgiveness of one another. Dit voel net soos regte gebeure en ek dink mense gaan baie maklik kan hulle self in die storie sien. Die storie van liefde en van genade kom baie sterk deur. Ek dink ons land is gereed vir hierdie soort stories. Ek dink ons is gereed vir om te aanvaar dat ons iets moet doen. En dat ons help mekaar en dat dit kan nie altyd politiek wees nie. Want sonne mense is dan mos nie politiek nie. So is die mense wat die goed moet doen. En ons is die mense. Ons moet dit doen. Ek dink hierdie draaiboek is geweldig van toepassing. Dis 'n egte ware storie en dit moet vertel word. Dis so eg menslik en tog ook universeel.